hier en hij verduidelijk wat daar gebeur het en hoe Jezus met hem gepraat het en hij het ons blind geworden daar en hij het op die grond neergeval en so en toe sê hy, maar die Heere het vir hom gesê, staan op, staan recht op, ek het aan jou verskyn om jou als my dienaar aan te stel. Jy moet getuie wees van wat jy van my gesien het en van wat ek jou nog sal laat sien. Ek sal jou beskerm teen die volk Israel en teen die heiden nasies na wie toe ek jou stuur. Jy moet hulle oë oopmaak, sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ons lees hierdie gedeeltekie so saam, en ek wil graag een paar gedagtes met julle deel. Die eerste is, die evangelie van Jesus Christus is ons hoop. Hierdie evangelie het een machtige uitwerking. Die Heere Jesus sê vir Paulus, hierdie evangelie sal mense vir wie jy dit vertel, laat sien. Jy moet hulle oë oopmaak met die evangelie. En baie keer is dit so dat ons self of mense met wie ons te doen kry oor 'n sekere saak blind is. Party ouens is blind oor die lewe en blind oor God, ons skepper. En hulle het nodig dat hulle oë oopgemaak moet word, geestelik gesproke. En wanneer ons vir hulle die evangelie bring, dan gebruik die Here dit om mense se oë oop te maak. Die evangelie bring in die tweede plek lig in duisternis. Hy sê, sodat hulle kan bekeer van die duisternis tot die lig. Nou, ek het, so rukkie terug moes ek 'n diens hou oor op gelofte dag, en ek het so gesit en dink oor hierdie ding, want ouens maak het baie keer 'n vreeslike politieke ding, en by die geleentheid toe dink ek aan, hoekom het die Here ons hier na Suid-Afrika toe gestuur? Hoekom het Jan van Riebeek in 1652 een Christenman saam met 'n klomp ander gelowige mense in die groep wat hy saamgebring het hier aangekom? Wat was God se plan daarmee? En skielik is dit asof iets by my klik. Dit is 16.5 eeuwe na Christus. En Afrika het nog nie van hom gehoor nie. Vir 16.5 eeuwe leef Afrika in totale duisternis. Hulle is vasgevang in duisternis en daar is nie lig wat hulle kan help om daar uit te kom nie. Maar God het nie van Afrika vergeet nie. Hy het hulle onthou, want Afrika maak vir God saak. Ook vir Afrika het Jesus gesterf. En toe stuur hy mense om die lig te bring. En een rukkie later by die slag van Bloedrivier, het die Here nie die boere beskerm, omdat hulle die boere was, en hulle is nou die uitverkore mense, en die ander is die verworpenis nie. Dit het gegaan oor God het die lig beskerm, wat vir hierdie ouens moes lig bring. Want het gaan oor sy koninkryk, nie oor ons koninkryk nie. En dan is het vir my makkeliker om te verstaan, hoekom sukkel so baie van ons mense, van die ander bevolkingsgroepe in Afrika, om by die lig uit te kom. As jou familie vir eeuwe en eeuwe en eeuwe in duisternis gelewe het, en al hulle familiegebruike, die volksgebruike, alles is in duisternis, dan is dit 'n moeilike ding. En daarom moet dit nie vir ons snaaks wees as dit moeilik is om sulke mense te help om werklik by die lig uit te kom nie. Dis eintlik vanselfsprekend.
en die rede, lieve boetie en sissie, hoekom ek en jy hier is, in Suid-Afrika, en hoekom ons nie op hierdie oomblik in Nieu-Seeland of in Australië of in Canada bly nie, is ons is hier om die lig te bring, om die lig te wees, wat Afrika nodig het. Die volgende is, hy sê om hulle te red van die mag van Satan tot die mag van God. En die wereld is vastgevang in die mag van die Satan. Ons hoef maar net in ons eie politiek te kyk om te weet dis waar. Ons hoef nie ver te gaan soek om te besef dat dit waar is nie. En die groot wapen wat die duivel gebruik om mense vast te vang is leuns. Leuns staan oor teenoor die waarheid, soos duisternis staan teenoor die lig. En die Bybel sê, dat die duivel werk 'n vesting op in 'n mens se denke. Hy vestig 'n vesting deur leuns, en hy gebruik dit om jou aan sy wil onderdanig te maak. So solank jy sy leuen glo, doen jy wat hy wil hê jy moet doen. Maar die woord van God kom, die evangelie, die waarheid kom, en hy bring van my lig, en dan besef ek, maar dit is vals, dit is nie waar nie, en dan laat val hy die vestings, wat die bose opgewerk het. In die vierde plek sê hy, jy moet gaan getuig, sodat mense hulle sondes vergewe kan word. Dis Godse begeerte, om mense te vergewe. Daar is 'n plek waar hy sê, ek is gretig om julle genadig te wees. En, baie keer wil ons nie so graag hê, dit moet so wees nie, soos Jona, wat na Ninive toe moet gaan, en hy gaan in die ander rigting, want hy wil nie hê, God moet daai ouens vergewe nie. En in die laaste plek wil God mense 'n plek gee om te behoort. Oom Johan het so mooi gepreek vanmôre daaroor dat ons mag deel wees van God se huisgesin, dat ek familie mag wees van God. Hy sê, jy moet vir hulle getuig sodat hulle deel kan word van die volk van God. So dis die magtige uitwerking wat die evangelie het op mense. En as ons nou dink aan Suid-Afrika, dan dink ek ons het die evangelie bitter nodig. In Vogwel en in ons hele land het ons die evangelie, die waarheid oor God se liefde vir mense en hoe hy met mense werk en wat hy vir mense sê rondom die lewe. Ons land het dit bitter nodig. Die evangelie is ons enigste hoop, want dit is nog steeds dieselfde boodskap van redding. Van God wat uit die hemel uit neerbuig na mense wat absoluut verlore is in hulle sonde en sê, ek het julle lief. En dan sonder dat ek en jy enigiets doen om het te verdien, betaal hy vir ons die prys vir ons redding. En al wat ons nodig het om dit te kry, is om te sê, ja, Here Jesus, asseblief, wees ook my redder. En dan red hy my. Die evangelie het nog dieselfde krag om mense se lewens te verander, as wat het gehad het in die tyd toe Jesus self hier op aarde geloop het, of in die tyd toe die apostels hier gepreek het. Die evangelie het nog nie sy krag verloor nie. Dit is in staat om ook die wat ons dink onmoontlik is om te verander. Ek dink nou sommer aan 'n vriend van my daar in Vryburg, hy's 'n dominee in die Engelse kerk, en hulle het vanmôre so tragies gehoor van hulle dogter, wat gisteraand oorlede is, jong vroukie van 32. Ons harte gaan so uit na hulle. Maar hy vertel van 'n ou, hy was 'n predikant gewees op 'n stadium in Oos-Londen, en daar het hy te doen gekry met die bikers,
En daar was een ou wat so vreselijk vol tattoos was en goede en een vreselijke baard. En hy het die leather baaikies gedra met vreselijke prenten en slagspreuke en goed op. En een dag in de dienst het iets hom geraak en hy het na die tyd met Tony kon praat. En daar by Tony het hierdie ou regtig tot bekering gekom. En toe is Tony weg uit Oos-London uit en die ou het geëmigreer na Nieu-Zeeland toe. En so een jaar terug toe kontak hierdie ou vir Tony, hy het hom iewers op Facebook iets van hom gesien en toe kontak hy hom weer. En toe sê hy net vir hom, Tony, ek het nog nooit vir jou gesê hoe bly ek is dat jy my by die Here Jesus uitgebring het nie. Hy sê so omtrent een jaar terug het ek gehoor, ek het breinkanker en ek is stervend, maar ek weet waarna toe ek gaan. En dan besef hy ook net hoe dringend het mense die Here Jesus nodig. En wat se verskil maak het in iemand se lewe as hy by die Here uitkom. So selfs die wat ons dink is onmoontlik om te verander, hulle kan verander. En ook die wat ons nie eintlik wil hê moet verander nie. Die Here het hulle net so lief. Dan die Heilige Gees is nog die Gees van God wat machtig is om mense nuut te maak. Om mense wie se lewe stikkend is en uit mekaar val, te kom heel maak en een nieuwe mens te maak wat een beeld word van Jesus. Hy werk nog steeds saam waar ons die evangelie aan mense bring. En verander een mens sy lewe en sy lot. Een van die wonderlike voorbeelde wat ek self beleef het was, ek was so jong dominee in Virginia, nooi die boere my daar na boeredag toe waar hulle trekkers demonstreer, en ek gaan toe saam, en daar so jong ou, hy is net so oud soos ek, daai tyd was ons nog jong, en hy is hier by 9:30 die oggend is hy al lekker onder die prop, en hy gebruik vreselike woorde, elke tweede woord is een sweetswoord. Maar ek sê niks nie, en nou vertel hy my na die tyd, een vriend van hom roep hom en sê, kom ry bietjie saam met my op hierdie trekker. Nou sê, ach, ek het al op daai in gery, hy sê, klim in. Hy sê, man, ek het hom al gery, hy sê, klim in. En hoe klim hy nou maar in? En die ou sê vir hom, hey, jy kan nie so praat, die daai ou is 'n dominee. Asof dit nou 'n verskil maak. En ek weet van niks. Volgende oggend lei my telefoon. Hier sit hierdie ou, sy naam is Piet. Piet sê vir my, dominee, kan ek jou asseblief kom sien? Ek sê ja, nee, so rukkie later kom hy daar by my. Hy sê vir my, ek wil net eers vir jou sê, ek is jammer dat ek gister so lelik gepraat het. Hy sê, maar ek weet my lewe moet verander. Sal jy my asseblief help? En daai oggend gaan hy saam met my op sy knieë en hy neem die Here Jesus aan. En daai ou se lewe verander so. Die vriende wat altyd saam met hom gekuier het, sê hulle ken nie meer vir Piet nie, want hy praat dan nou 'n ander taal. En hy word regtig een van die ouens, hy het altyd, ons het na die Sabiesand mannekampe toe gegaan, nou vertel hy, hy sê, hy het altyd gedink die ouens wat so en toe gaan is sissies, want as hulle terugkom en hulle praat oor die kamp, en huil hulle. Hy sê, en toe gaan hy nou die inslag saam met ons, en toe word hy ook 'n sissie. Want toe raak die Here sy hart en sy lewe aan. En daai Piet word 'n wonderlike getuie van die Here Jesus in sy boerdery. Hy's 'n boer. In sy boerdery dien hy die Here op so 'n wonderlike manier en sy kinderlike geloof in God is vir ons soveel keer 'n voorbeeld gewees. Ek wil net daarmee sê, God is in staat om ouens wat ons dink beyond repair is, te repair, gesond te maak. Want die Heilige Gees werk op maniere in mense se harte, wanneer ek en jy net bereid is om Jesus se getuie te wees. Die Evangelie is ons enigste hoop, dis die enigste hoop vir verlore mense. Dis die enigste hoop vir verlore mense. Ek weet nie of ons altyd so lekker onthou hoe dit voel om verlore te wees nie, want party van ons
ken die Here al so lang, ons het al bietjie vergeet. Maar ek onthou 'n stadium, toe ek so jong ookie was, ek het die Here as 'n kind aangeneem en toe op 'n stadium bietjie weggeloop, en toe vlieg ek eendag saam met 'n vriend, en die weer is nie lekker nie, daar is sulke lekker air pockets, en hy vliegtuigie maak so, en dan gaan hy so af, dan vlieg hy hier laag bo aan die teerpad, en dan gaan hy so op oor die elektriese drade, en dan gaan hy weer so af, en 'n doodse vrees pak my beet, want op baie oomblik het ek nie geweet waarheen toe sou ek gaan, as ek moet sterf nie. Die vrees is so erg, dat ek eintlik 'n migraine kry daarvan. Want om sonder God te lewe is een ding, maar om sonder hom te sterf, is heeltemal 'n ander ding. Hy is die enigste hoop vir verlore mense. Die evangelie is ook die enigste hoop vir 'n toekoms vir volgwil. Liewe boetie en sussie, as ons wag dat 'n politieke party hierdie dorp gaan omdraai, of dat nuwe wetgewing die dorp gaan verander, of dat een of ander leier hier gaan opstaan en die dorp op 'n ander pad vat, dan wag ons te vergeefs. Want is net God en sy goeie nuus van sy liefde wat hierdie dorp kan verander. En daarom wil ek vir julle sê, as gelowiges, in so groot mate lê die toekoms van Vogwel in die kerk se hande. Ons kyk na die wêreld en dan sê ons dis hulle skuld dat dinge is soos wat dit is. Ek wonder partykeer as God na die prentjie kyk, of hy nie partykeer bietjie die vinger na ons wys en sê, maar julle het die lig, het julle vir hulle die lig gebring? Die evangelie is die goeie nuus van God se liefde wat groter is as ons sonde. Ek lees so 'n mooi storie van 'n ware storie van 'n man in Engeland wat die hoof was van een van die boys towns, en op 'n stadium is daar 'n seun wat verskriklik moeilikheid gee. Almal is hande in die hare oor hierdie ouetjie. Hulle weet nie meer wat om te doen nie, en eendag roep die hoof hom in en hy sê vir hom: "Ou seun, ons het nou alles probeer. Ons het met jou mooi gepraat. Ons het vir jou berading gegee. Ons het met jou geraas. Ons het jou gestraf en niks werk nie. Daar bly vir ons nou net een ding oor." Hy sê: "Wat is dit, meneer?" Hy sê: "Ek het jou toestemming daarvoor nodig." Hy sê: "Wat is dit, meneer?" Hy sê: "Ek wil jou as my seun aanneem. Sal jy my seun word?" En die ouetjie is verstom, hy kan dit nie glo nie. En hy sê: "Ja, meneer." En meneer neem hom aan. Dink julle van die volgende dag af was die ouetjie se lewe reg? Nee. Maar weet julle wat het verander? Sy hart. Want skielik wou hy nie meer so optree dat dit meneer wat nou sy pappa is, teleerstel nie. En dis die krag wat daar is in God se liefde. En ook wanneer ons die instrument word waardeur God se liefde by ander mense uitkom. Mense wat dit glad nie verdien nie. Want ek weet, ek het dit ook nie verdien nie. Ek wil eindig met hierdie vraagie wat so 'n bietjie moeilik is. Ek wil sommer vandag net eers vra, is jy dalk iewers ter in jou lewe besig met iemand om hom te disipel? Om bietjie 'n pad te loop met iemand om hom te help om God te leer ken. Om dalk op 'n plek te kom waar hy die Here Jesus persoonlik ontmoet en gered word. As ek dink die hoeveelheid kennis en lig wat in die ouens wat vanaand in hierdie kerkgebou sit opgesluit is,
dan denk ik, hier is genoeg ouwens om volgwil om te draaien. Maar ons moet het deel. Ons moet het uitgee. As ons nie die evangelie deel nie, hoekom dink julle doen ons dit nie? Ek het hier 'n klompie redes genoem, en jy kan dalk 1 of 2 of 3 van hierdie tik, as dit van jou waar is. Die eerste rede hoekom ons nie die evangelie deel nie, kan wees dat ons net dink aan onsself. Ons dink nie aan ander mense nie. En ek kan nie onthou of ek die story hier vertel het nie, maar hulle vertel van die ou wat 'n ossewaat of 'n transportryer was en hy het 'n touleier gehad wat baie jare met hom saamgewerk het en toe gebeur daar 'n ongeluk en die touleier lê daar sterwend. En toe hy daar lê, toe kniel die ou boer by hom en hy vra vir hom: "Hoor jy ou Petrus, weet jy of jy hemel toe gaan?" En ou Petrus het hom so gekyk en hy sê: "Ou Morena." Hy sê: "Elke aand as jy klaar geëet het, dan stuur jy my om vir jou die Bybel te bring. Maar jy het nooit vir my die Bybel gelees nie. Vanaand gaan ek dood, maar ek ken nie vir Modimo nie." En dit ruk 'n mens as 'n mens besef, my selfsug kan maak dat ek die lewe van mense weerhou. Die tweede ding is ons kan te besig wees. En hierdie ou wêreld is baie goed daarmee om ons net al besiger en besiger en besiger te maak. Ek het al vir julle gesê van daai spreekwoord wat sê as die duivel jou nie kan trek nie, dan stoot hy jou. As hy jou nie kan lok met verkeerde goed en jou daarmee besig hou nie, dan maak hy jou so besig met goeie goed dat jy die beste en die belangrikste goed mis. Die derde rede kan wees dat ek net eenvoudig ongehoorsaam is. Want dit was 'n opdrag van die Here Jesus. 'N opdrag aan al sy volgelinge. Die vierde rede is dat ons dit nie met sekere mense wil deel nie. Dit is 'n baie slegte ding hierdie en ek Dit is moeilik om daaroor te praat, maar ek praat met 'n dominee uit 'n ander gemeente en hulle het 'n kleuterskooltjie daar naby die kerk gehad waar 'n storm gekom het en die gebouetjie plat gewaai het en toe het hulle nou tydelik die mense toestemming gegee om die kinders in die kerksaal voor as kleuterskool te hou en dan kom daar mense na die tyd en dan sê hulle moet uit, die saal reik na boy. En dan sidder ek oor wat God daaroor sê. Want waar is God in daai prentjie? Een vyfde rede kan wees dat ons nie mooi weet hoe om dit te doen nie. Ek weet nie mooi hoe om met mense te praat en te deel nie. En ek dink dis vir baie mense 'n groot struikelblok. Maak dat ons nie vrymoedigheid het om met mense te praat nie. Maar daar is maniere om jouself toe te rus en ons gemeente gaan ook sulke geleenthede weer hê en ek weet hulle het dit al gehad, hulle het al die EE3 kursus byvoorbeeld aangebied. Daar is ook baie ander kursusse om dit aan te bied of om dit te leer doen. Ek was sommer by 'n gemeente in Amerika gewees by Willow Creek gemeente en daai tyd toe ek daar was in 1998 het hulle 12,000 lidmate gehad. Maar op 'n Sondag is daar 16,000 in die dienste. Hoekom? Want elke lidmaat, voordat jy lidmaat kan word, moet jy eers 'n kursus doen oor hoe getuig ek teenoor mense van die Here Jesus. En dan het hulle projekte, hoe hulle die ouens aanmoedig om te getuig teenoor hulle vriende. Die dominee self het 'n seiljag gehad, want hy het seiljagwedrenne deelgeneem en sy hele crew was ouens wat nie die Here ken nie. En hy het hulle spesifiek so gekies, maar as ouens wat goed is met seiljagvaart, en dan het hy met hulle 'n pad begin loop.
En die eerste ou het sommer na 3 maanden tot bekering gekom, die tweede ou het omtrent 1 jaar gevat, die derde ou was omtrent 3 jaar, die vierde ou was omtrent, as ek reg onthou, 8 jaar, en teen die tyd toe ons daar was, sê hy, die ander ou is nou 12 jaar wat ek probeer, maar hy het nog nie die pil gesluk nie, die gospel nie. Maar ek praat nog met hom. Sal dit nie wonderlik wees, liewe boetie en sissie, as ons op 'n Sondag hier aankom by hierdie kerkgebou, en hier is nie plek vir ons nie. Want die mense uit die strate, nie die ouens uit ander kerke of ander gemeentes, nie die ouens uit die strate, is hier, omdat hulle God soek. Omdat Vogwel Noord gemeente, hulle honger gemaak het vir God. Die sesde rede kan wees, dat God nie die regtig so belangrik is vir ons nie. Tye keer gebruik, val ons makkelijk in die ding waar ons God eintlik net gebruik om vir ons te voorsien. Hy moet net vir ons sorg. Maar ons is nie so daarop ingestel om sy koninkryk te soek nie. En dan trek ons regtig bietjie skeef. En die laaste een is, as ek nie iets het om van te vertel of getuig nie, omdat ek dalk nog nie die Here regtig persoonlik ontmoet het nie. Maar elke ou wat iewers in sy lewe ontmoeting met die Here gehad het, het iets om te vertel. Ek onthou, ek was 'n jong proponent daar in Henneman gewees, en een aand preek 'n dominee Andrei van 'n Berg, en daai aand ruk daai boodskap my so diep in my hart. Hy praat oor daai versie in Matteus 5 wat sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En daar was goed in my lewe wat ek weet God nie oor tevrede was nie, omdat het my eie lewe beskadig het, en ek het daai goed met God begin regmaak, en die Here het op so 'n wonderlike manier met my ontmoet. Nie weerligstrale en sulke goed nie, net op 'n stil manier wat ek net weet, nou praat God met my hier in my hart. En as iemand so 'n belewenis gehad het, het jy iets om van te getuig. Ek praat vanmiddag met die ouens en sê, ons was in 1995 het ek met 30 jong mense uit die hoërskool, is ons op 'n uitreik na Katima Molilo toe in die Kaprivi. En nou doen ons so huisbesoek by huisies, en ons beland daar by 'n swart man, en ek vraag vir hom, glo jy in God? Hy sê vir my, nee, hy glo nie in God nie, maar hy glo in die duivel. Ek sê vir hom, nou, hoekom glo jy in die duivel? Hy sê, nee, want hy het al gesien, wat kan die duivel doen? En vir 'n oomblik weet ek nie wat om te sê nie, en skielik herinner die Here my net aan goed wat hy in my lewe gedoen het, hoe hy vir my gesorg het, soos 'n keer wat ek geld nodig gehad het, en ek het net so 'n skietgebed opgestuur, en ek het vir niemand daarvan gesê nie, en hier bring 'n persoon vir my presies die regte geld. En ek vertel het sommer net vir hom. En hy het my so gekyk, hy sê, if that happened to me, I would believe also. Geen slim preek kon hom bereik nie, maar net 'n eenvoudige getuienis van hoe jy persoonlik God beleef het, raak sy hart, want hy kan nie daarmee stry nie. Jy het dit self beleef. As ek dan vanavond afsluit, wil ek vir julle sê, vriende, die evangelie, die goeie nuus van Godse liefde, wat hy in Jesus Christus aan ons betoon het, is die enigste hoop vir ons land, vir ons dorp, vir hierdie wêreld. Sal jy hierdie goeie nuus saai, oral waar jy 'n geleentheid kry. En moenie skaam wees nie, moenie bang wees daaroor nie. As die Here vir jou geleentheid gee, gebruik dit. Doen dit op 'n eenvoudige manier, jy hoef nie 'n slim geleerde preek te gee nie. Moenie probeer om 'n dominee te wees nie. Ons het gewone Christene ook nodig. En baie keer gebruik die Here jou op plekke waar ons dominees nooit sal kom nie. En jy word die preek
vir die mense wat daar saam met jou is. Jou lewe, die manier hoe jy met hulle werk, die manier hoe jy met hulle praat, dit preek vir hulle. Want jy is Godse verteenwoordiger, wat die goeie nuus van Godse liefde aan hulle kom oordra. Mag God ons gemeente help, dat ons hierdie goeie nuus sal saai. Soos daai ou kleerling man gesê het, hy het altyd gesê, jy moet so stort, stort loop met die liefde, jy moet het op allemaal rondom jou uitmors, kom ons mors hierdie goeie nuus, ook op allemaal rondom ons uit. Want die wêreld het dit nodig. Hemelse Vader, baie dankie vir die goeie nuus. Dankie dat daai goeie nuus vir my nie net meer nuus is nie, maar 'n werklikheid geword het in my lewe. En so glo ek vir elke boetie en sissie wat vanaand hier sit, elke oupa en ouma, elke seun en dogter. Dankie Hemelse Vader dat U ons liefhet ten spyte van ons sonde en swakheid en ongeregtigheid. En soos daai man met die seun, daai hoof wat hy hom toe aanneem as sy kind, so het U dit met ons gedoen, Here, toe ons dit glad nie verdien het nie. En Here, dankie daarvoor. Dankie Heilige Gees dat U in ons harte kom werk het om ons te oortuig van die waarheid van hierdie goeie nuus. Dat het regtig so is. En dat het ons levens op 'n totaal nuwe pad gestuur het. Die pad van die lewe, die pad van die lig, die pad van om te behoort aan God se volk, die pad van om vry te wees van alle veroordeling, omdat God ons vergewe het. Maar Here, hierdie dorp waarin ons bly, en hierdie land waarin ons lewe, is nog so donker, so duister. Hier is nog so baie mense wat vasgevang is in die leuns van die Satan. Wie se oë nog toe is vir die waarheid van U liefde. Mense wie se toekoms donker is, Here, wat tot die dood toe siek is van sonde. En hulle het U lig, U liefde, die goeie nuus van U redding so dringend nodig. Mag ons gemeente, Here, getrou wees om dit met hulle te deel. Dat daar uit hierdie dorp nie een mens sal kan wees wat sê, ek het nie geweet nie. Ek het nooit die lig gesien nie. Help ons asseblief daarin, Here Jesus. Ons weet, ons kan dit nie op ons eie doen nie, maar dankie dat U ons verseker het, toe U die disippels uitgestuur het, het U ook vir hulle gesê, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Ons hoef dit nie alleen te doen nie. U help ons. U werk eintlik deur ons en ons word die kanaal waardeur U self met mense kan praat. Here, ek wil maar net vanaand vir U sê, ek is bereid. Ek is beskikbaar. Gebruik asseblief vir my net waar U wil. In Jesus se naam. Amen.